Hallo maats en welkom by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? O, sjoe, ek is sommer baie opgewonde vandag. Iemand spesiaal kom vandag vir my kuier. Dit is 'n baie goeie vriendin van my, maar sy bly in 'n ander land en ons sien mekaar bitter min. Ek verlang so na haar, ek kan nie wag om haar te sien nie. Het julle ook mense waarna julle verlang? Wie julle baie lanklaas gesien het? Laat dit julle ook soms bietjie hartseer voel. Dis nie lekker as ons vriende en familie so ver van ons af is nie, nê? Kan julle dink as dit jou pa of ma is wat so ver bly? Josef se pa het vreeslik na Josef verlang. Hy het gedink sy seun is dood en was sy hele lewe lank verskriklik hartseer daaroor. Maar in Genesis 45 en 46 vind Jakob uit dat Josef nie dood is nie, maar dat hy lewe en dat hy die onderkoning van Egipte is. Josef, op die farao se bevel, het sy pa en broers genooi om in Egipte te kom bly. Hier is 'n opsomming van hulle reünie. Die broers het in Kanaan aangekom en dadelik vir Jakob gesê, "Pa, Josef lewe nog. Boonop is hy onderkoning van Egipte." Jakob was stom van verbasing. Hy kon dit eenvoudig nie glo nie. Eers toe hy die waans sien, waarmee hulle moet trek, het hy besef die broers praat die waarheid. Toe het hy gesê, "My seun Josef lewe nog, ek hoef nie langer te treur nie. Ek moet hom eenvoudig sien voor ek doodgaan." Jakob en sy seuns het na Egipte getrek saam met hulle gesinne. In Egipte het farao vir hulle die land Goshen gegee as hulle nuwe woonplek. Hulle kon veilig bly en 'n groot nasie word. Jakob het nog 17 jaar in Egipte gewoon. Voor sy dood het hy aan Josef beloof om hom in die spelonk van Magpela in Kanaan te begrawe. Terwyl hy siek was, het hy die twee seuns van Josef geseën, Ephraim en Manasse. Hy het bepaal dat Josef se seuns saam met sy ander seuns beskou moet word as volwaardige stamme van Israel. As gevolg hiervan het die stamme van Israel nie 'n stam met die naam Josef nie, maar in plaas daarvan het hulle die twee stamme, Ephraim en Manasse. Net voor Jakob gesterf het, het hy al sy seuns bymekaar geroep om hulle te seën. En deur die Heilige Gees van God het hy aan hulle geprofeteer oor hulle toekoms en wat met hulle sou gebeur. Maats, kan julle dink hoe bly Jakob was toe hy uiteindelik weer vir Josef sy verlore seun kon sien en omhels? Ek dink hulle het albei sommer gehuil van blydskap. Wat dink julle? Josef se verhaal eindig so mooi waar hy weer saam met sy familie kan wees. God bewys deur Josef se verhaal dat hy nooit van ons sal vergeet nie en dat hy altyd na ons sal omsien, al lyk dinge hoe onseker en donker. Josef se verhaal het baie krom draaie geloop, maar God was elke keer daar om hom te beskerm. God is ook daar om ons te beskerm wanneer ons onseker en bang voel. Daar sy maats, onthou, God het 'n plan vir ons. Ons moet geduldig op hom vertrou. Tot volgende keer. Totsiens!